die naam wat julle in die agtergrond hoor. That is the sound of victory, people. En ons skool se aanloop tot ons heel eerste T20 kampioenskapstitel. Here we go! Die skool het die kunstkultuurbegroting gesny. Alles. Presies alle ding. Oor en oor. Julle kan eenvoudig net nie die sport gee nie. Vrye markstelsel. Hoekom verkoop julle nie kaartjies nie? Dan kan julle mos die konsert opvoer op julle eie terme. Ons het met 500 kaartjies verkoop. Dis 'n baie. Michael! My gunsteling sosiale media projek. Laaste een by my house party, so lymse drama drup. Loof my jy sal. Nooit. Pare. Ek het nodig om die matriek te kom nie, vrou. Waar sit sien in die IPL en jy set for life. Daar gaan jou enigste hoop. High School Musical. Sê jou ego, jou hoop. How's it? Prit my. Ek kort ekstra wiskunde klasse. En ek het jou nodig om dit vir my te gee. Wie is die gewildste ou in ons skool? Marco Mare. Exactly. Sou jy Romeo in ons plek speel? In ruil vir wiskunde klasse. Ja. Asseblief. So, drama. So, cricket. As die bouder aan hardloop kom, alles beweeg so slow motion. As jy op die verhoog staan, met die licht in jou oë, is dit asof daar hierdie onsigbare energie saam met jou aanslaan. Hoe kan jy wen? Ek's in. Talin, is jy seker? Marco, het jy jou kop verloor? Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Die jerk. Laat jy my lag. Draai die woorde in jou kop in. Dit was awkward. Jy is awkward. Gaan ons nog reus?